in die FM is dan Pretoria area, jy vind hom op 91.9 FM, jy kan inskakel 5:00 tot 6:00 saterdag, as jy elke oggend, maandag tot Vrydag, Radio Kansel 657 AM, elke sonoggend om 9:30 die program Lewensvreugde, en jy kan dan 'n heruitsending optel of inskakel saterdagmiddag om 2:00. Sê, hallo, dink ek like jou. Amen. Halleluja. Ek hoop ons vertrou na vanoggend se diens sal julle mekaar laat. Amen. Maar nou ja, ons het by mekaar gekom om vanmorgen die Here te loof en te prys. Is dit waar? Amen. Ek kan nie hoor nie, is dit waar? Amen. Ons is nie hier om kerk te speel nie. Ons is nie hier om mooi koortjies te sing en huisje te gaan en nie idee te hê wat die dominee gesê het nie. Ons is hier om het woord van die Here te ontvang. Amen. En ons is hier om die Here te prys en te loof. Amen. Halleluja. Iemand sê eendag vir my, hy sê vir my, weet jy, gaan ek weer terugkom na jou kerk, en ek sê, hoekom nie? Hy sê, nie, jy sing te lang. Ek sê, doe my jou guns, ek sê, sal jy my guns doen? Hy sê, ja, wat, ek sê, my net die hemel toe gaan. Hy sê, ek sê, my net die hemel toe gaan nie. Ek sê, want in die hemel, is daar nie tyd nie, in die hemel, gaan ons verewig, en verewig, en verewig, en verewig die Here aanbid en loof en prys. Halleluja! So get into practice, brother! Raak gewoon naar al die Here. Liefdes, hoe is jy blij sonder om lang op jou te sê? Hallo? Hoe kan jy dit reg? Kijk vir my, bro, kijk net op. As die sondag in het sies, dan hy sê, dankie Heere, ek is hier weer gebore. Amen. Hy sal so vlui wees, dat hy nie weer gebore is. Bekiek, hy lyk op ons het weer gebore, hy lyk op hulle asyn gedrink. Maar ons gaan dit nou weer probeer sê. Nee, ons gaan dit nie probeer, ons gaan dit recht kry. Amen. En ons gaan in die diepte van ons hart by sê, glad day, my arm was bonnekei. En ek gaan jy nou koeken doen. En as ek jy nou sê wat die smile vir wat hy sê nie, ne? I've got it, brother. Hallo! My siel gered het nie. Was ek glad day. Kan my iemand gesê, ek like jou nou. Amen. Nou ben jy so knap nie. Amen, prijs die Heere. Het is wonderlik om in die teenwoordigheid van die Heere te wees, en met die hart van dankbaarheid, want ons het soveel om vir dankbaar te wees. Ons kan dit nie beskryf in woord nie. Amen. En kan daar genoeg besoekers hier vanochtend, ons besoekers, ja, steek jy ons aan jou handen op, om nie skaam wees nie, is vir ons lekker om besoekers te ontvang,
Pastoor, wil jy vir my 'n kaartjie gee? Net my hande ophou asseblief. Kom ons gaan jou nie vir 'n cheque vra nie, ons vra nie vir. Ons gaan net vir jou 'n kaartjie gee hierso. Halleluja, baie welkom hier by ons. Jy het nie vir die hierna toe gekom nie. Niks by God is toevallig nie. Jy's hier met 'n doel, jy's hier met 'n rede. Die Here het jou getrek hier na toe. Baie baie welkom aan al ons besoekers. Dis ons voorreg om julle vandag hier by ons te hê. Nou baie welkom aan al ons gemeentelede. Dis lekker om julle almal weer te sien. Halleluja. Maar deel van die afkondigings wil ons net graag vir Dr. Elise sê baie baie geluk dokter met die verjaarsdag vandag. Dis ons werklike voorreg om te kan deel hê hierin. En professor het net gevra dat ons ook al die vrouens van die gemeente net sê baie baie dankie vir julle bydrae wat julle gedoen het tot hierdie spesiale dag vir dokter. Dokter, ons glo die Here seën u, mag die vrede van die Here met u wees vir die jaar wat voor lê en die salwing van ons Here op u rus. Amen. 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 Ons gaan die opdragte nou opneem en ons vra dat ons gaan na die woord van God, Deuteronomium 15 vers 10. Een vers. Maak maar die Bybel saam met ons oop sodat u gereed kan kom vir die woord wat kom. Dis 'n salwing wat tasbaar is. Die Gees van die Here, Here is klaar in ons midde en ons welkom hom vanoggend. Welkom o Gees van God. Halleluja. Tot ons sitara. Deuteronomium 15 vers 10. Jy moet aan hom gewillig gee en jou hart moet nie bedroef wees as jy hom gee nie. Want terwyl jy hiervan sal die Here jou God jou seën in al jou werk en in alles waar jy jou hand aanslaan. Prys die Here. Ons het so baie om voor gewillig te gee. Ons het so baie om voor dankbaar te wees. Net die feit dat jy vanoggend jou oë kan oopmaak en nog 'n dag in die nodigheid van die Allerhoogste kon lewe, is dag genoeg. Kom ons sê dankie vanoggend, kom ons bid saam. Abba Vader, U sê dat die wat die naam van die Here jou God aanroep sal gered word. Ons roep na U vanoggend. Ons het U so so nodig. En ons wil vanoggend kom my God met dankbaarheid. Dankie sê vir U liefde, U genade, U barmhartigheid, dat U ons God is. Dankie vir die grootste verlossingsplan wat die mense kinders nog ooit geken het. U geliefde seun Jesus Christus. Amen. Dankie dat ons die mag ontvang het om kinders van God te kan word. Dankie dat ons kan deel hê en mede-erfgename wees van die koninkryk van die Allerhoogste. Dankie dat ons kan deel wees van die verbondsvolk deur die bloed van die lam. Amen. Dankie my God dat ons nader en nader aan U kan leef. En alhoewel die stryd en die aanvalle groot is, weet ons dat ons God is groter. U is die Allerhoogste, die Allerheiligste. En daarom is ons vanoggend by U om te kom jubel, te kom juig in die grootheid van ons God. Mag ons U vanoggend verheerlik. Mag ons U naam groot maak in ons sang en ons gebede en in die woord wat U verklaar op Pieter se hart gelê het. Here my God, mag die woord vanoggend, Here, ons bemoedig. Mag die woord die mens vanoggend optel. Mag die woord nuwe krag, nuwe ywer gee en die salwing van die Heilige Gees saam met die woord, Here, vanoggend sal bedien. Ons prys U grootte naam. Ons welkom U in ons midde. Ons weet U is met ons, want waar twee of drie in U naam vergader, daar is ons God. En ons welkom U Heilige Gees. Here, soos ouer gewoonte, gee ons hierdie diens aan oor aan U. Want ons weet, daar is geen diens as die Gees van God nie betrokke is nie. U is in beheer, neem beheer nou in Jesus naam. Amen en amen. Ek beloof om julle lank te hou nie, die son sak, ek dink 6:00 so, voor die son sak sal ons huis toe gaan. Daar's nie nou wat bly is, ek hoor net so een flou amenjie daar van hom. Ek dink nou almal sal baie bly wees om die hele dag hier te kyk. Maar ons is vanmôre in die naam van die Here groot te maak. Was 'n wonderlike koortjie wat sê hef op jou hande en loof die Here. Is jy gereed om dit te doen vanmôre? Amen. Kom ons doen dit in die naam van die Here. Amen.
lofsange van sy volk. God woon daar. God verheerlik homself as die volk hom aanbid. Die Bybel sê alle volke klap met die hande en sing tot eer van die Here. I'm so glad Jesus lifted me. Amen. Ek was eendag in die modder, toe buig die Here neer en hy tel my op en hy maak my 'n koning. Prys die Here. Amen. Amen. Dis heerlik om die Here te dien. En as 'n mens vry is, dan het 'n mens mos 'n dankbare hart. Amen. Ons het die koortjie ten slotte saam sing, die moments like these. As jy vanmôre Jesus lief het, sê dit vir hom onbeskaamd. Moenie skaam wees daaroor nie. Onbeskaamd. Sê dit vir die Here. Halleluja. Now
Here, ek kyk vandag na jou, my huis, ek kyk vandag na jou, my kinders. Ja, spreek die Here, daar in jou binneste is dit woes en lee. Kyk, spreek die Here, ek sien 'n duister rus, maar daar is 'n woord in jou midde. En wanneer die woord gespreek word, sal die lig van die woord die duisternis uitdryf. Kyk, spreek die Here, ek het jou dop gehou van jou geboortedag af. En ek het jou geroep vir die nuwe. Waarom dink jy sal ek dan my rug op jou draai? Waarom dink jy, spreek die Here, sal ek jou begewe of jou verlaat as ek die enigste God van jou hemel en aarde is? Ek het 'n woord, spreek die Here, daardie woord gaan jou lewe gee, daardie woord gaan jou krag gee. Ek is die God van hemel en aarde. Kyk, spreek die Here, deur 'n woord wat ek gespreek het, het julle ontstaan. Deur 'n woord wat ek gespreek het, het die son gaan sit waar hy sit. En deur die woord van my gesag, spreek die Here, sal jy vandag oorwin, want ek is 'n lewendige God in jou midde. Ek is die een wat lewe gee, ek is die een wat oprig. Daar sal geen duisternis in jou wees nie, spreek die Here, want daar is 'n woord wat ek vir jou voorberei, spreek die Here van die leerskraal. Prys die Here, God die Here Christus. Wat jy mag sê, halleluja. Vader, baie baie dankie vir die teenwoordigheid, baie dankie vir die bemoediging, baie dankie vir die salwing in hierdie huis. Baie dankie vir elke siel wat vanmôre opgekom het om die naam van die Here groot te maak. Baie dankie vir u krag. Baie dankie Here vir u liefde. Amen. Baie dankie Here dat ons vanmôre ook hier by mekaar kan wees om u te prys en u te loof. Here, kom bid dat u vanmôre verheerlik sal word in alles wat hier plaasvind en gebeur. Ek kom bid dat die seun Jesus vanmôre opgelig sal word. Amen. Vader, ons is hier by mekaar om u te aanbid, maar ook om 'n woord van u te ontvang. En daarom bid ek in hierdie oomblik, Here, dat hierdie woord sy snelle loop sal hê, dat God diep in elke hart sal spreek vanmôre en dat ons hier sal uitstap lig in die Here. En ek prys U daarvoor. Ons bid vir elke behoeftige vanmôre. Ons bid vir elke een met vrae en stryd in hulle binneste. Ons bid vir elke een, Here, dat U sal weet, my God, hoe om hulle te hanteer. Ek bid vanmôre, wees genadig oor elke een in hierdie huis vanmôre. Ons dink aan hulle wat nie vanmôre hier is, sien dat die hand van die Here ook met hulle sal wees. En Here, ons bid vanmôre ook vir ons vyande in die naam van Jesus. Here, die woord sê, spreek een seën uit, moet nie vloek nie. En daarom spreek ons vanmôre seën uit, Here, oor al ons vyande. En ek weet, God is besig met 'n plan. Word verheerlik, my Vader, bind ons met 'n band van liefde. En word verheerlik in ons midde, is my gebed in Jesus naam. En die volk van die Here sê, amen. Bly in besonder om vanmôre hier te wees. Baie bly om allemaal te sien, hartseer. Oor die wat vanmôre hier is nie, maar ek glo tog dat die Here vanmôre vir ons 'n woord het om ons te bemoedig. Amen. Ek wil u vra om die Bybel vir my te blaai na Hebreërs die 11de hoofstuk. Dis 'n baie welbekende gedeelte in die woord van die Here en ons studente en daardie boek al bietjie gaan bekyk en hulle weet min of meer wat daar binne instel. Ek wil vanmôre 'n woord bedien, maar ek het 'n vraag om te vra voordat ek die woord van die Here bedien. En die vraag wat ek wil vra is vanmôre, wie van julle het almal geloof? Is nie 'n strikvraag nie, regtig nie. As jy geloof het, sê op jou hand. Amen. Oor, is al baie meer mense wat geloof het. Ons almal het geloof, omdat die Here aan elke mens 'n mate van geloof toe bedeel. Die Bybel leer my dit. By afgelope tyd is ek en ek besig, vanaand in die kerkure en in die dienste, is ons besig om al hoe dieper in die woord van die Here in te delf, en ons is besig om al hoe dieper in God se woord in te gaan, en ons het begin agterkom dat Jesus Christus 'n missie gehad het na hierdie aarde toe. En hoe meer ons agterkom dat die Here Jesus het aarde toe gekom, nie dat ons geskenkies moet uitdeel Desember maand nie, en nie dat ons moet paartjie hou Paas naweek nie,
met 'n spesifieke doel. En meer ons na daardie doel kyk, hoe meer besef ons dat ons is in 'n verskriklike plek in ons geloofslewe. Ons is op 'n plek waar dit voes gaan om ons, in ons huise, in ons families, in ons werke, by ons vriende kringe, is dit voes vanmôre. En ek kyk vanmôre so na die kerkraad en hulle lyk of hulle uit 'n bokskruit uitgeklim het laas nag en hulle het net gemaak in die kerk en toe. En ek kyk hulle so, ek sê, joh, ek sê, wie van julle is nie vanmôre in stryd nie? En een van hulle tel hulle hande op nie. En ek sê, wie van julle is vanmôre in stryd? En is asof julle met 'n kopspel steek, soek dan almal se hulp. En ek sê vir myself, ek sê, dan is die boodskap vanmôre vir ons almal. Maar as ons in stryd is, dan is daar 'n paar mense hier onder ook in stryd. Amen. En wie van julle kan vanmôre eerlik voor God sit en sê, ek is in stryd vanmôre, ek het een of ander probleem, of ek het een of ander ding wat ek mee stry. Amen. So is die Here tot mense, die van julle wat skam was om julle hande op te steek, ons verstaan. Ons weet, julle is in stryd. As jy in 'n stryd was, het die Here jou nie vanmôre hiernatoe gebring nie. Daar is iets wat ons besig is om ons hare uit te gee. Maar die Here Jesus het aarde toe gekom om met hierdie ding te deel, sê myself vanmôre. En ek vra jou vanmôre, wie van julle het geloof? Ons almal het geloof. Want die Bybel sê, elkeen het God 'n mate van geloof gegee. Amen. Die vraag egter is vanmôre, wat doen jy met jou geloof? Wat doen jy met jou geloof? As ek jou vanmôre sê, wat gebruik jy jou geloof voor? Waarmee is jy besig om jou geloof op uit te oefen? Ek het 'n bietjie die Bybel studeer, nou seker nie baie nie, maar ek ken die Bybel so bietjie en die Here het my genade gegee om die woord van God te kan verstaan en die Here het my verstand oopgemaak en ek verstaan die Bybel so bietjie. Ek is nou nie so slim daarin nie, maar ek weet min of meer wat daar binne aangaan. En ek het vanmôre het ek weer daarna gekyk en ek het gister gekyk en ek is die hele week besig daarmee en ek sê, Here, wat bedoel jy as jy vir my vra, wat maak ek met my geloof? God het nog seker vir my geloof gegee om ryk te word. God het seker vir my geloof gegee om baie dinge te kan doen en ek het my geloof gebruik om die Here te vertrou. Baie mense bid nou in geloof vir heen en hulle bid baie hard vir die en vir daai en vir dit en vir dit en die Here is besig in my gees om met my te praat oor wat doen jy met jou geloof? Waarmee is elkeen van ons besig as dit kom by geloof? Daar is kerke reg oor die wêreld, al wat hulle preek is geloof. As jy instap, jou faith, your faith, your faith, your faith, and while they are preaching your faith, this world is on its way to hell. Want almal raak besig met hulle geloof, en hulle beoefen hulle geloof, en hulle is besig om hulle ryk te maak, en hulle is besig om vir hulself te sorg, en hulle geloof is so selfsugtig, dat God met hulle niks kan doen. En Here, praat met my oor hierdie geloofstorie, en ek wil vanmôre vir jou sê, ek het my bekeer. Ek gaan my geloof aanwend net om een rede en net vir een rede na vandag. En ek weet jy wat is my rede nie, so haal in, ek gaan nou vir jou vertel wat my rede is. Maar ek wil jou weer vra, wat doen jy met jou geloof? Ek praat met baie mense, wil ek die vorig met baie mense te praat, met 10,000 van 10,000 mense. Net op die radiostasie waar ek nou bedien Lekker FM, het 223,000 luisteraars op internet. Mense wat gaan inskakel by ons op internet, 223,000. Net 10 of 20 of 30,000 nie. 223,000. En ek het die voorreg om met hulle te praat en die evangelie aan hulle te bedien.
en ek praat met hulle, en elke oggend gee die Here vir my 'n nuwe vars voer, want ek sit daar en ek sê, Here, wat moet ek vanmôre aan hierdie volk bedien, wat moet ek vir hulle sê vandag? En die Here is besig om my geloof te versterk, en die Here is besig om my geloof te gee wat ek nog nooit in my lewe geken het nie, en mag God na vanmôre vir ons elkeen die tipe geloof gee wat sal berge skuif voor ons. Amen. En ek sê, die Here, heel week my besig, van verlede week af, ek kom een môre afsondering uit, en ek sê, my vrou, God het my 3 boodskappe gegee, sê, wat sê, ek sê, van vanavond een môre in die bid hier, en jy gaan sondag aan die hoor. Wat doen jy met jou geloof? En ek kyk in die Bybel, en ek soek na die antwoord, ek sê, Here, wat bedoel jy? Heer, sê my, waarvoor gebruik jy jou geloof? En nou is hier is die tweede een. En die vraag, pla my, en ek begin ondersoek en stel, en ek begin luister na die stem van die Here, en die Here begin met my deel, en daarom wil ek hier met vanmorgen baie mooi luister, en ek hoop en ek vertrouw God vanmorgen, na vandag, sal ons ons geloof aanwend vir die regte saak. Amen. Amen. O, oh, kom ons wees, Hebreërs 11, is allemaal daar? Amen. Is blijf vir jou vandag, ek krijg kos. I love you too. Ok, kom ons lees. Is jy daar by jou lees 11? Kom ons lees vanaf vers 13 tot en met vers 16. En daarna gaan ek 'n kort woord aan jou bedien. Maar voor ek lees, weet jy waaroor jou lees 11 gaan? Hoe van jy weet waaroor het gaan? Wie van jy weet? Sê op jou hand, jy skaam wees. Is nie een strukvraag nie. Jy gaan nie prijs wen, jy gaan ook niks verloor nie. Stuk dit op jou hand. Wie van jy weet waaroor het gaan? Hebreërs 11 gaan oor geloof. En nie net oor geloof nie, maar oor die helde van geloof. This is the hall of faith. All God's generals of faith. All God's heroes of faith. All God's men and women of great faith is recorded into the hall of faith. Not fame, but faith. Al die manne en die vroue wat die helde was en is en ooit was vir die Here, se name is opgeteken in hierdie annale van die geloof. En in die gange van die hemele is hulle name opgeskrywe en opgeteken en God erken hulle as die helde van geloof. En ek wil vanmôre vir myself vra en vir jou vra, wie van ons wil graag ook 'n held van geloof wees vir die Here? Amen. Ek wil ook hê my naam moet geskrywe word in die gange van die hemele, en ek wil bekend staan as 'n man, en ek wil hê my vrou moet bekend staan as 'n vrou van geloof. Amen. En ek wil jou skok vanmôre, jou geloof word nie geweet uit dit wat jy besit nie. Kan ek daar amen kry? Great men of faith, your faith are not being measured in that which you possess. Jesus het gesê, 'n mens se lewe bestaan nie uit dit wat hy besit nie. Want wie van die weet, jy kan vandag 'n miljonair wees en morgenoggend loop jy op die straat met 'n sakkie rond. Amen. Jy kan in 'n oomblikse tyd al jou skatte op hierdie aarde verloor, en dan het jy jou geloof op aardse goed gemors. Halleluja. Amen. Een mens glo, ons sondagskoopa tydjie gaan ek hy sukses wees. Rabbies man, harde werk word beloon. As jy alleen jou sondagskoopa tydjie moet een sukses wees, werk hard, God beloon harde werk. As jy alleen jou besigheid moet suksesvol wees, werk hard, God beloon, harde werk. Kan ek amen kry? Amen. God het niks met die leiaard te doen nie. Amen. En ek wil nie, die Heer wil nie hê ons moet ons geloof op sekere dinge mors nie, want daar is sekere dinge wat geskrywe staan, wat ons sinne is. Halleluja. Amen. Prys die Here. Maar God vra my, God vra my, waarop gebruik jy jou geloof? Wat is jou geloof? Waarvoor gebruik jy dit?
En ek wil hê jy moet vanmôre mooi hoor. En ek weet nie of ek gaan slaap maak met hierdie boodskap vanmôre nie, maar ek gaan probeer. Maar ek weet net een ding, God se Gees is in ons midde vanmôre. Kom ons lees. Lees my, ek wil lees my teksvers lees voor ek kan preek. Ek wil nou nie ongeskik wees nie. Nee, ek het nog nie begin preek. Ek gaan nou begin preek. Nou my teksvers. Kom ons probeer net in lyn kom hierso. Is dit by Hebreërs 11? Amen. Vers 13. Ek wil net voor ek lees, dan wil ek iets vra. Gees, ek graag julle name in hierdie hol of vyf wil opgeteken. Amen. Amen. Ek wil dit hê, broer, met alles wat binne my is. Ek wil bekend staan as ek dood gaan as 'n miljonair nie. Amen. Ek wil nie as ek die dag dood gaan met mense sê, "O, daai man ooit was so slim nie en hy was so ryk nie en die Here het hom so geseën nie." Nee, ek wil nie dit hê nie. Ek gaan nou vir jou vertel wat ek wil hê. Wat mense van my moet sê. Amen. Amen. Is jy gereed? Hou net hierdie ding in jou kop wat ek nou gesê het. Wat moet mense van jou sê as jy doodgaan? Kom ons lees verder. Vers 13. In die geloof het hulle allemaal gesterwe sonder om die beloftes te verkry. Maar hulle het dit in die verte gesien en geglo en begroet en het bely dat hulle vreemdelinge en bywoners op die aarde was. Ek wonder hoeveel mense besef wat ek nou net gelees het. Hierdie helde van geloof, hierdie helde van geloof, hierdie vroue van geloof sê die Bybel vir my dat hulle gesterwe sonder die beloftes in besit te neem. Maar hulle geloof was so sterk dat hulle bely het, hulle is vreemdelinge en bywoners op hierdie aarde. Amen. En wie van julle vanmôre kan ook sê ons is vreemdelinge en bywoners op hierdie aarde? Of is ons allemaal besig om skatte by mekaar te maak? Of is ons allemaal besig om vir ons eie die torings te bou en menslike koninkryke te bou en ons gebruik ons geloof om dit te doen? Want die wat sulke dinge sê, verklaar dat hulle 'n vaderland soek, prys die Here. En as hulle bly dink aan die vaderland waaruit hulle weggetrek het, sou hulle geleentheid gehad het om terug te keer. Dan moet jy nooit dink waar jy vandaan kom, jy dink altyd waartoe jy op pad is. Amen. Ek soek nie meer Egipte land nie. En al sy vleispotte nie. Ek soek hierdie nuwe vaderland waarvan my God Vader is. Halleluja. Prys die Here. Maar nou verlang hulle na 'n beter een. Dit is 'n hemelse. Daar skaam God hom nie om vir hulle om hulle God genoem te word nie, want hy het vir hulle 'n stad berei. Amen. Tot sover die Here seën sy woord aan elke hart. Daardie gedeelte lees. Dan kom ek agter dat daar sekere dinge is wat ons as mens, ons as kinders van die Here moet begin op agslaan. Ons is op hierdie aarde baie tydelik. Wie van julle weet dit? Ons is hier baie tydelik. Ons kan nie op hierdie aarde rondloop en dink ons gaan ewig hier wees nie. En ek het die Bybel so 'n bietjie deurgeblaai en ek het gesien dat al die manne en die vroue van geloof het nooit hulle geloof op aardse dinge gebos nie. Amen. Nie een plek in die bediening van Jesus wat my geloof kom leer het Jesus ooit sy geloof gebruik om eiendom of rykdom of skatte of mense of wat ook al in die hande te kry. Nooit het die apostels hulle geloof gebruik om mense te wen of mense ryk te maak of mense se geld te vat of mense te leer hoe om ryk te word nie. Hulle het nooit hulle tyd daarop hulle het hulle tyd gebruik en hulle geloof gebruik presies soos Jesus sy tyd en sy geloof gebruik het. Amen. En ek wil vanmôre vir jou sê, ek het dit gemis man, ek het die
Amen. En ek is so opgewonde oor hierdie ding. Ek is so bly oor hierdie boodskap wat die Here met my gedeel het. Ek is so opgewonde dat God met my kom praat oor hierdie saak, want ek wil my geloof gebruik tot eer van God. En ek het begin kyk na Jesus en ek het gesien, weet jy, hierdie Christus het sy geloof gebruik vir een doel, al die pad. En toe het ek begin kyk na die apostels, en ek het gesien die apostels, sy geloof is gebruik vir een spesifieke doel, en hulle die pad gestap. En toe kyk ek weer na die disciples, en ek sê, Here, wat gaan hier aan? Hierdie mense sy geloof was gebruik vir een doel. En toe gaan ek na die boek van die Hebreërs, en ek lees die 11de hoofstuk, en ek sê, waarvoor hierdie mense, en waarom hierdie mense sy name in die annale van Godse Koninkryk opgeteken is, helde van geloof. Halleluja. Want ek wil vanmorgen my geloof oor jou lewe en in jou lewe beoefen met een doel voor oor. Hebreërs 11, lees saam met my vanaf vers 24. As jy weer kerk toe kom, bring jou Bybel saam asseblief, is lekker as jy saam met my lees. Amen. Ek skaam my nie oor die evangelie van Jesus Christus. Die Bybel sê vers 24, luister mooi. Deur die geloof het Moses toe hy groot geword geweier om die seun van Farao sy dogter genoem te word. Wens ek kan nog so 3 ure vat. Kan ek 3 ure vat? Ek wil net hierdie verse vir jou verduidelik. Amen. Die eerste waar jy paar ons. Amen. Ok, ek gaan dit vir jou sê. Moses het geweier om status in hierdie wereld te afval. Amen. Omdat hy verkies het om nie meer slecht behandeld te word saam met die volk van God as om 'n tyd lang die genot van die sonde te hê. Amen. Wow, hierdie man bevind homself in dieselfde posisie as Moses vanmôre. Hoe sy keuse maak, gaan ek in Egipte land bly of gaan ek trek? En ek het besluit ek trek. En nou is die helm weer los. En die smaak van Christus groter rykdom geag het as die skare, 'n skatte van Egipte. Jy sien, Moses het nie sy geloof geoefen en beoefen om die skatte van die wêreld te wil hê. Maar kom ons kyk, ek wil hom gebruik as nommer 1 vanmôre. Maar hy het uitgesien na die beloning. Deur die geloof het hy Egipte verlaat, sonder om die toren van die koning te vrees, want hy volg hom soos een wat die onsienlike sien. Amen. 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 Deur die geloof het hy die pas gehou en die besprenkeling van die bloed sodat hy die verderwe hulle eersgeborenes nie sou aanraak nie. Deur die geloof het hy die bloed gebruik om die verderwe van sy volk al weg te hou. Dit is waarvoor hy sy geloof gebruik het. Lees saam met my. Deur die geloof het hy die Rooi See deurgegaan soos oor droë grond. Kyk gou vir 'n oomblik na my. Daardie volk, Israel, het nie deur die Rooi See geloop omdat Moses so seer sy stap opgesteek het nie. Hulle het dit gedoen omdat hulle geglo het God gaan hy see loop. Amen. Deur die geloof. Hulle het hulle geloof gebruik om die Rooi See te kloop. Moses het sy geloof stap om te steer en te sê kloop oor Rooi See. Dis waarvoor hy sy geloof gebruik het. Vers 30. Deur die geloof het die mure van Jericho geval nadat daar 7 dae lank daar omheen getrek is. Ek wil jou vra vanmôre, wat doen jy met jou geloof? Weet jy wat het Josua met sy geloof gedoen? Hy het oorlog gevoer vir God met sy geloof. Hy het Jericho ingeneem deur sy geloof. Hy het die mure van Jericho laat val deur sy geloof. Hy het nie gesê die mure gaan val en nou gaan ek ryk word nie. Hy het gesê die mure gaan val en ek gaan in die plek met die brandvloek tree. Amen. Kan ek 'n amen kry daarvoor? Amen. Hoor wat jy nie vanmôre hoor. Deur die geloof het Ragab die hoer nie saam met die ongehoorsames omgekom nie, omdat sy die spioene vrede ontvang het. Nou is my boodskap se kruks hierso. Luister mooi. Vers 32. Wat sal ek nog meer sê?
van die tyd sal my ontbreek as ek van Gideon, Barak, Samson, Jefta, Dawid, Samuel en die profete se verhaal, wat deur die geloof koninkryke oorweldig is. Amen. Halleluja. Jy sien, hierdie manne het hulle geloof gebruik om koninkryke te oorweldig. Amen. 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 Ek vra jou weer vanmôre, waarvoor gebruik jy jou geloof? Geregtigheid uitgeoefen, beloftes verkry, bekke van leeu's toegestop. Halleluja. Halleluja. Die krag van die vuur uitgeblus. Daardie drie manne wat in daardie vuur oorgesmyt was, deur daardie koning, toe hulle daardie vuur oorval, toe val hulle daar in volle geloof dat God is in staat om hulle uit hierdie vuur uit te haal. Halleluja. En ek dink toe Sadrak en Mesach en Abednego nog so rondkyk en hulle so opkyk, toe kyk hulle binne in die vuur oë van 'n lewende Here Jesus vashe wat gekom het om hulle daar uit te red. Hy het hulle geloof gebruik om God te verheerlik en 'n koning skaam te maak en skuld te maak. Halleluja. Hulle geloof was gebruik om vuur uit te blus. Waarvoor gebruik jy jou geloof? Halleluja. Die Bybel sê dat hulle geloof gebruik om die skerpte van die swaard te ontslug. Wie vir die weet dat Satan is besig met moord onder ons mense? Maar ek wil julle met julle geloof gebruik vir wat? O, waarvoor gebruik jy jou geloof, broer? Suster, waarvoor gebruik jy jou geloof? Hierdie man en vrou het hulle geloof gebruik om krag uit swakheid te ontvang. Amen. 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 Prys die Here. Dapper gewees in die oorlog. Wie van julle weet ons is in stryd met die duivel? 'N Kerk is nie deur God gebore en 'n kerk is nie deur God opgerig om partytjies te hou, om tombolas te hou, om kermisse te hou, om biertente te reël nie, om geld te probeer maak nie en om die wêreldse sterre in die kerk in te bring nie. God het die kerk opgerig met een doel voor oë, dat hulle hulle geloof sal gebruik om die werke van die duisternis te verwoes, oralste waar hulle kom. Amen. Die kerk van die Here Jesus is nie opgerig om aan tradities vas te hou van 'n man met die naam van Calvin nie. Calvin was vir 1500 jaar verkeerd en hy gaan vir die volgende 1500 jaar nog verkeerd wees, want hy het nie tyd om te bekeer nie. En almal wat sy leer volg, moet hulle vanmôre bekeer van sy verkeerde leer. Amen. Amen. En ek het vanmôre voor vir jou in die hart van God uit. Waarvoor gebruik jy jou geloof? Jy sien, hierdie manne het hulle geloof gebruik om leers van vreemdes op die vlug te dryf. Amen. Die Here se woord is baie duidelik. God sê hulle het 'n geloof daarvoor. Vroue sê die Bybel het hulle dode deur die opstanding teruggekry. En ander is gefolter en wou geen bevryding aanneem nie om 'n beter opstanding te verkry. Ander weer het die proef van bespotting en geeselinge weerstaan, ook die boeie en gevangenes. Ons word gespot, het julle weet dit. As mense wat bid dat hierdie kerk moet toemaak. Want ons is 'n doring in die vlees van Satan. Maar prys God. Prys God. Prys God. Prys God. Halleluja. Die Bybel sê vers 37, hulle is gestenig, hulle is in stukke gesaag, hulle is versoek, hulle is deur die swaard vermoor, hulle het rondgeloop in skaapvelle. Die Here is al vyf. Die man en die vroue van geloof, die kampioene van geloof, het skaapvelle rondgeloop. Hulle het in Ivory Towers gebly. Kom ek sê vir jou waar hulle gebly het. Kom ons hoor waar hulle gebly het. Hulle het in skaapvelle en in bokvelle het hulle gebrek gely. Hulle is verdruk. Hulle is mishandel. Amen. Die wêreld was hulle nie werd nie. As ek so kyk na hierdie mense, hierdie heroes van vyf, as ek na hulle so kyk, dan dink ek ek kom baie kort vanmôre. Want ek het al gehoor die mense leer jou dat jou geloof word bepaal deur hoeveel geld jy het.
en hoe ryk jy is, en hoeveel skatte jy besit, een man en een vrou wat skatte besit en goud en silver het, hulle is man van geloof. Maar ek kyk ek aan hierdie ouwers, dan denk ek, ja, dan weet ek nie wat was julle nie, dan denk ek by myself, julle was een klomp, wat was julle? Ek kon nie Godse vrou het vir een rok nie, en loop nie in een bokvel rond. Halleluja. Jy kan God nie eens groe vir kaar en nou loop jy in die woestijn rond en jy is een blijf weg nie, jy blijf grote. Wat is God ontbid jy? Wat is geloof het jy? Jy moet bykie geloof kry. My collega in Alberton kry baie zwaar en hy sikker om sy kerk te hou en hy sikker om die gebouw te behou en die hel is los om hom en hulle probeer om verwoes en hulle probeer teen om opstaan en hulle wil om die weg uit heen en in die bank wil sy gebouw kom wegneem en hy kry zwaar en weet jy wat is die eerste boodskap wat die sogenaamde heilige pastoor het kon stuur? Wie wat is dit? Hulle sê broer, jy het nie geloof nie, dan sonde in jou lewe. Ek bel my huil. Hy sê, hoe kan hulle sê, ek nie geloof nie? Ek het geloof in my God. Maar hy sê, die kerk in die eeuw, leer hulle geloof aan hulle geld en hulle godgeld en hulle besittings. Mag die Heere die kerk help in hierdie eeuw. Mag die Heere hierdie gemeente help, dat geld nooit ons God word nie. Mag die Heere ons help, dat ons paleise nooit ons God word nie. Mag die Heere ons help, dat ons besittings nooit aan beteken het nie, ek het nie geloof. Hierdie mense het koninkryk oorweldig, skatkleer. Amen. God praat vanmorgen, God vraag vir my, Pieter van Wyk, waarom gebruik jy jou geloof? Die Bybel sê vers 38, die wereld was hulle nie weg nie, hulle het in die woestyne rondgedwaal, en op berge, en in spelonke, en in skeer in die grond. Het is waar hulle gekry het. Maar hulle was helde van God. Hulle was helde van geloof. En ek sê vanmorgen vir jou, en ek wil vir jou ene baie mooi vertel, ek het nie probleem as jy ryk is nie. Oor my hart vanmorgen. Ek het nie probleem as jy geld het, as jy goeie besigheid het, as jy goud en silver het, jy moet nie my verkeerd verstaan nie. Ek wil nie, jy moet het alles van weggooi en wegmaak en in die grond en trap en jou bankrekening leegmaak nie. Waar is jou leegmaak nie? Maar moet hom nou nie gaan leegmaak nie. Ons is nie teen geld nie. Ons is nie teen die plezier wat die Heere ons gegeet om een brood op ons tafel te heen, maar ons is teen daar teen dat jy dit een God in jou leven maak. En jy jou geloof daarmee meet. Die woord van die Heere sê, die seëning van die Heere maak ryk, die moeitevolle arbeid voeg niks daarby nie. Amen, amen. Ek en my vrou is vanmorgen skatryk. Ons het 2 halwe brode in ons broodblik. Amen. Is dat rustig? Ons het 1 porries gestrans, half, klaar. En ek het lekker geëet, sy eet so kan goed, sy sê, ek eet lekker brood, sy sê, ach, sy mag my ook een broodje. Dan is nog 2 halwe soos, ons is skatryk. Want ek en sy vanmorgen meer, as miljoene mense in Afrika. Amen. Amen. Ek het nodig om een skaap in my eeskas te. Ek het nodig om een bees in my eeskas te. Ek het een broodje in my huis. Die water kom nog in die kraan uit. En ek meet nie my geloof en my verhouding met God oor dit wat ek besit nie. Amen. Die Bybel sê vir my die volgende, ek gaan vlam aan vanmorgen. Vers 39, en alhoewel hulle deur die geloof getuienis ontvang het, het hulle die belofte nie verkry nie, omdat God iets beters oor ons beskik het, sodat hulle nie sonder ons volmaak sal word nie. Amen. Vir die oomblik is die helde van geloof in die hemel. En hulle hou ons dop vanmorgen. En hulle wag vir ons om die reisies te volleindig. In die pad van geloof. Geloof wat berge kan versit.
geloof wat Jesus wil hê ons moet gebruik. Ek sluit vanmôre af. Wat doen jy met jou geloof? Kom ons kyk wat het Jesus met syne gedoen. Matteus 17. Blaai gou vir my so toe in die naam van die Here. Dit sê by Matteus 17, ek het nog een skrif hierna met jou te deel, so ek wil jy met vandag geloof van God kry. Nie baie lang terug nie, stuur iemand vir my e-pos, hulle vra vir my, hulle verduidelik vir my in 'n hele paragraaf hoe die Here hulle geroep en hoe die Here vir hulle gesê het met my hierdie sekere land toe gaan en hulle moet daar gaan bedien en die Here het hulle opdrag gegee om te gaan en net die volgende paragraaf te beter hulle geld. As jy geroep het, jy gestuur het, sal jy voorsien. Dat jy nie nodig om te beter vir geld. Ek wil vanmôre vir ons mensie sê, kom ons kry ons prioriteit reg, kom ons kry ons geloof reg. Kom ons wet ons geloof aan vir dit wat saak maak. Ewigheidswaarde het, amen. Prys die Here. Is jy by Matteus 17? Lees saam met my. Kom ons lees maar vanaf vers 14 is reg. En hulle by die skare kom, gaan daar een man wat voor hom val, op hom sy knie en sê, Here, ontferm u oor my seun, want hy is waansiek en ly swaar, want dikwels val hy in die vuur en dikwels in water. En ek het hom na u disippels gebring, en hulle kon hom nie gesond maak nie. Toe antwoord Jesus en sê, o, ongelowige en verdraaide geslag, hoe lang sal ek by julle wees? Hoe lang sal ek julle verdra? Bring hom hier vir my. Daarom bestraf Jesus hom, en die duivel het van hom uitgegaan, en die seun het gesond geword van daardie uur af. Toe kom die disippels na Jesus afsonderlik en sê, waarom kon ons hom nie uitdryf nie? Hoor die antwoord van Jesus. Luister mooi na die antwoord van Jesus. En Jesus antwoord hulle, deur julle ongeloof. Kom ons stop 'n oomblik hier. Ongeloof. Here, wil jy my vertel, ek loop al 2 jaar saam met jou en jy beskuldig my dat ek is ongeloofig? Ek loop, ek het alles agter my vrou, my kinders, my besigheid, ek het alles agter gelos en jy kom vertel vir my ek glo nie. Jy sê vir my ek is ongeloofig. Nee, ek sê nie vir jou is ongeloofig. Al wat ek vir jou sê, is jy gebruik jou geloof nie reg. Amen. Jy gebruik jou geloof op verkeerde dinge. Jou konsentrasie is op ander goed. Daarom sê ek, Heer, julle ongeloof. Want hy sê, as jy geloof het, soos 'n mosterdsaad. As jy dit vir 'n mosterdsaad gegee het, dan sê hy mosterdsaadjie is so groot soos 'n soos 'n kolletjie op 'n U op 'n 12 Arial computer printout. Net so klein. En die Heer sê as ek so 'n bietjie geloof het, net so 'n bietjie. Sê Here, maak ek baie geloof, nie baie geloof, kom maar wees eerlik vanmôre. Ons het baie geloof, so die mense praat sê nie ek het baie geloof, ek glo. Halleluja. Maar gee ek 'n duiwel besekering op 'n siek kind vir hom sê ek bid vir die kind en gebeur niks. Wie van julle dit al ervaar? Amen. Kom aan, ons is ons familie, ons kan die maskers ons afhaal, ons hoef nie skaam te wees. Amen. Amen. Ons almal het baie geloof, maar as dit kom by 'n duiwel besekering, as dit kom by 'n siek kind, as dit kom by 'n siek kind, as dit kom by die of daai, dan sukkel ons. Ek sê, Heer, maar ek is mos die ongeloofige, ek sê, ja, Pieter, jy is. Jy is ongeloofig. Ek sê, nou, kom is ek ongeloofig, Heer. As omdat jy nie geloof gebruik om die koninkryk van die duisternis te verwoes nie. Amen. Kyk, wat doen die Heer volgende? Hy sê vir hulle, as julle geloof het soos 'n mosterdsaad, sal julle vir hierdie berg sê, gaan weg hier vandaan daarna toe, en hy sal weggaan, en niks sal vir julle meer onmoontlik wees nie. Niks sal vir julle meer onmoontlik wees nie. Heere, hoe bedoel jy nou? Ja, Pieter, daar sal nie weer 'n sieke voor jou staan, wat jy nie kan gesond maak nie. Daar sal nie weer 'n duiwel voor jou staan, wat jy nie kan uitdryf nie. Daar sal nie weer 'n blinde wees, wat jy nie kan oorwin nie. Amen. Amen. Daar sal nie weer iets van die koninkryk van duisternis jou pad langs kom, wat jou sal oorwin nie. Amen. Hoekom die Here?
omdat jou geloof aangewend gaan word om die regte redes, en dit is om my koninkryk te bevorder. Die vraag van môre, waarvoor gebruik jy jou geloof? Ek wil vanmôre vir die Here sê, Here, help hierdie man om sy geloof te gebruik om bekke van leeu's toe te maak, berge te skuif, om koninkryke te oorweldig, om die skerpte van die swaard te ontvlug. Here, ek wil my geloof gebruik om hulle wat in gevangenskap sit te gaan losmaak, uit te kry en vry te maak. Amen. Ek sluit vanmôre af. Die Bybel sê in Romeine 1 vers 16, as jy Bybel laai het, ek het terug laai, jy saam met my laai. Waarvoor gebruik jy jou geloof? Ek gaan my geloof vanmôre gebruik om elke sieke in die tabernakel gesond te bid. Ek gaan my geloof vanmôre gebruik om elke geblinde vry te bid. Ek gaan my geloof vanmôre gebruik om elke een wat probleme het vry uit te stuur huis toe. Ek gaan my geloof gebruik vanmôre om die koninkryk van duisende te oorweldig. In Jesus naam. Ek gaan die stem saam vanmôre. Die Bybel sê in Romeine 1 vers 16, want ek skaam my nie oor die evangelie van Jesus Christus nie. Want dit is 'n krag van God tot redding vir elkeen wat glo. Eerste vir die Jood en ook vir die Griek. Want die geregtigheid van God word daarin geopenbaar, uit geloof tot geloof, soos geskrywe is. Maar die regverdige sal uit die geloof lewe. Wie van julle wil vanmôre saam met my staan en sê, Here, ek wil my geloof verander. Ek wil my geloof aanwend op die regte sake. Ek wil my geloof vrystel, dronke oop te sluit, koninkryke te oorweldig, gevangenisse se deure oop te sluit, bekke van leeu's te stop, die skerpte van die swaard te ontvlug. Al loop ek in vodde, Here, ek wil glo dat God nog 'n dooie kan opwek, nog 'n huwelik kan red, nog 'n kind kan genees. Ek glo God kan vanmôre die onmoontlike in jou lewe doen. Kom ons bid saam. Vader, my Vader, ek het vanmôre my kom bekeer. My geloof is partymal op ander dinge gewees. Here, as ek hierdie helde van geloof se verhale lees, dan sien ek dat dit altyd in U wil, op U weg, oorlog gemaak, van U aan die naam gebring. En Here, ek wil ook graag in my naam moet geskrywe staan in die annale van die hemele as 'n geloofsheld. Nee, Here, nie omdat ek ryk was of is of probeer wees nie. Here, maar ek wil my naam daar geskryf staan omdat ek koninkryke oorweldig het, bekke van leeu's toegesluit het, die skerpte van die swaard ontvlug het, koninkryke se tronke oopgeskeur het, die vuur deurstaan het, omdat ek geglo het God is wie hy sê hy is, die Almagtige. Die Here, vanmôre sit mense voor my, ja, baie is geskok en baie is verbaas en baie wonder wat het hulle hier kom aan. Maar Here, ek wil vanmôre bid vir elke siel wat in hierdie tabernakel is, dat God vanmôre ons sal begin leer om ons geloof te verskuif, om 'n held en heldin te wees vir Jesus. Here, ek het een ding geleer, as ons getrou bly in die roeping van die Here, voorsien God in elke behoefte. En daarom wil ek vanmôre my geloof aanwend, nie vir brood nie, maar vir bevryding. Here, ek wil vanmôre bid, skep hierdie geloof in my hart. Geloof dat die berge voor hierdie mense vanmôre gaan skuif. Terwyl ons so bidend is, wil ek vanmôre spesiaal uitnodiging maak. Daar op daar voor jou is vanmôre. As daar vanmôre 'n stryd in jou binneste woed, as daar vanmôre pyn is in jou lewe, ek het geloof om berge te versit. As daar vanmôre in jou hart seer is, en jy word vertrap, en jy loop in vodde, jy het nie altyd geld nie, en die mense spot met jou met jou armes, ek wil jy met een ding weet, hierdie gemeente sal jou nooit bespot met jou armes. Mense kom na jou toe en hulle sê vir jou, man, wat maak jy by die kerk? Spot jou, en jy het vanmôre seer. Ek wil graag vir jou bid, want ek het vanmôre geloof, die bekke van die leeu's gesluit,
die vuur te weerstaan, die berg voor jou te skuif. As jy wil hê ek moet vir jou bid, en daai berg skuif, staan op jou voete, stap uit na vore toe, ek gaan vir jou bid, en jou berg skuif. Thank you.
vir die koning van die konings. En die Here van die Here. Halleluja. Prys God. Ek wil vra net 'n oomblik u sitplek te neem in die naam van die Here. Wie van u weet dat die Here vanmôre in ons huis is? Amen. Ek het nie besef die erns van die boodskap op die erns van die oomblik nie voordat ons begin bid het vir sekere mense nie. Toe moes ons hoor hoeveel hartseer en pyn in die harte van hierdie mense was vanmôre. En ek wil julle as 'n gemeente vra om hierdie gemeente nie ligtelik op te neem nie. Ons is regtig nie hier om kerk te speel nie. Ons is regtig hier om wat ons omgee vir mense en lief is vir mense. En ons wil mense vry sien. Amen. Amen. Wie van julle sal al van nou as die skuil van Johannesburg toesluit? Amen. Wie van julle sal vir ons alle hospitale leegloop? Amen. Sal die tronke leegloop? Amen. Ek weet nie wat waar is nie, maar as ek my die tronke en ek dink is in Switserland of in, weet nie waar in die wêreld en in Europa ergens, verkoop hulle. Want is leeg, as my mense. Amen. Hulle verkoop letterlik tronke. Soos dit daar kan gebeur, kan dit hier gebeur. Amen. Amen. En ek wil julle vra om verskriklik baie te bid vir ons en ons gemeente en vir mekaar. Want ons leef in moeilike tye. Ag, ek mag nie vir julle vertel waarvoor ek als gebid het vir mense hier nie. Ek het nie die vryheid om dit te doen nie. Ek het nie die reg om dit te doen nie. Maar my hart is gebreek vir môre. Om te hoor wat van die mense se lewens aan. Nou wat ek vir julle wil sê vandag is, kom ons neem ernstig op dit wat Satan nou besig is. Hy is regtig besig om mense te verwoes en dood te maak. Hy is. En daarom moet ons as een man, okay, vrou ook saam, opstaan teen sy werke. Amen. En ons moet hom nie kans gee nie. Ons moet hom nie kans gee nie. Ek en my vrou is baie lief vir elkeen van julle. Al sê dat ons altyd vir julle nie. Al lyk dit nie altyd so nie, ek het maar so gesig, ek het nie vir myself gegee nie. Amen. Ek weet nie, maar jare terug het mense my baie verwar, of met 'n polisman, en toe was ek nog nie 'n polisman nie, en met Marius Weyers. Amen. So, nie, my gesig aanvaar, ek is maar soos hy is. Amen. En ja, lyk dit nie so nie, weet dit, of sê om vir elkeen van julle. Wat enig een vrou in die huisbak, so in die hoek laat staan, daai jaar het ek nog redelik kyk gehad en sy kan lang haar hier af. Sy blyf my kyk en ek raak na haar ongemaklik en sy sê vir my, Marius? Sy sê, nee. Sy sê, is Marius by is net sy nee. Dan sê sy kind, ek sê, hello, it's up to you to say, want as ek in Pretoria rondgeloop en daar by die universiteit rond en ek loop daar rond, dan kyk allemaal vir my, dan toch het ek verkeerd aangetrek, wat het ek verkeerd aangetrek? Maar later toe vind ek uit hulle, hulle verwar my. En betek jy verwar jy in my oor. Ek is regtig nie van my. Amen. Sê die blij nie? Amen. Ja, slaap op ons hier. Ons sal allemaal uitnooi vanmorgen om deel te kom mee aan my vrouse verjaarsdag etikie wat ons sisters voorbereid. Ek wil net vir allemaal sê baie dankie daarvoor. So nie haastig huis te wees nie. Maar allemaal is asseblief, nie haastig huis te wees nie. Keer op keer oomlik, stap na my vrou en sê happy birthday. Gee jou elke in die R1000 en 2000 euro. Jy maak een grap, hou nie van vrouw. Sê het vir my. Maar ons is baie blij. Wees blij saam met ons, het die jaar vandag. En sy lyk die mooiste vandag, sy nie waar. Die mooiste. Stel op met allemaal sy die mooiste. En ons maar sy. En ons maak uit van. En hoe sing hulle die echt? Oké, ons gevaar sing happy birthday, maar Afrikaans. Ons is ons Afrikaans, nie. Wie is Engels? Holland, hoe sing birthday? Kom, ons staan. Ons staan nie sing, ons kan jy daar achter uit gekryk. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
sing, kuier 'n bietjie saam met ons. Amen. Ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefdevolle gemeenskap van sy Heilige Gees en die opstandingskrag van die Almagtige God sy met julle wees van nou af tot in alle ewigheid toe. En die volk van die Here sê amen. Amen. Baie dankie die Here sê. Jy weet, ons is lief vir jou, en ons gaan gug op jou wys. Elke vrou het 'n roos gekry, of van die vrouens het 'n roos gekry. Nou, gewoonlik klap 'n vrou nie haar ouderdom nie, maar betel al die rose. So as jy nie meer kan tel nie, stop maar, ok? Ja, jy het hier twee. Ons is baie lief vir jou. Kom gou gou julle. Kan julle sien die donker sy? Baie dankie. My boy. En ek is ook lief vir julle hoor. Amen.